Kinders van die wereld, boek 2, die verhale van Turkije. Die stiefdochter. In het dorpie was een arm houtkapper en sy vrou. Hulle het een baie mooie dochter gehad. Toe die houtkapper sy vrou dood is, het hy weer getrouw. Hy is toe met de weduwee van diezelfde dorpie getrouwd. Toe die nieuwe vrou sien dat die houtkapperse dochter mooier as haar eie dochter is, het sy baie treurig geword. Sy begin toe plannen maak om van haar stiefdochter ontsla te raak. Een morgen, toe haar man bos toe gaan om te gaan houtkap, sê sy hy moet sy dochter saamneem. Sy was seker dat die meisie in die bos sou verdwaal en dat die wilde diere haar sou verskeur. Sy gee toe die mooie meisie een stukkie koek en laat haar saam met haar vader gaan. Toe hulle in die bos kom, sê die vader vir sy dochter, "Wacht jy hier so lang as ek gaan houtkap. Wanneer ek terugkom, sal ek jou weer kry." Die meisie gaan sit op een boomstomp en wag. Sy voel sommer gauw vaak en raak net daar aan die slaap. Toe sy wakker word, is dit pikdonker. Haar vader het vergeet waar hy haar laat bly het en het op een ander plek na haar gaan soek. Die meisie is baie bang, want in die verte hoor sy hoe die jakkelse en wolwe huil. Toe die son die volgende ochtend opkom, haal sy die stukkie koek uit haar sak en sê, "Ek gaan jou neersit, koekie. Waar jy rol, sal ek jou volg. Maar wys my asseblief die regte pad." Toe begin die koekie rol. Die meisie loop al agter die koek aan. So kom hulle by die deur van 'n groot watermeel. Sy maak die deur oop. Daar sien sy 'n haan, 'n hond en 'n kat binnenkant. Die meisie begin die diere streel. Toe sien sy skielik dat hulle geen diere is nie, maar vee. En die meel is die wilde diere se slaapplek. Toe dit nag word, kom die wilde diere een vir een na die meel toe. Maar die haan begin dadelijk kraai en die hond en die kat begin gaap. Die wilde diere dink toe dit is ochend en gaan dadelijk weer weg. Die meisie slaap die nacht daar, bedank toe die haan, die hond en die kat en gaan weer uit. Sy hardloop weer achter die koek aan en kom by die deur van haar huis. Binnen is alles deur mekaar. Dis jou waarlik waar die huis van die 40 diewe. Die meisie vee die huis uit en maak dit mooi netjies aan die kant. Toe die diewe van hul rooftog by die huis kom, is hulle baie bly om te sien dat die meisie alles so mooi reggemaak het. Hulle sê toe vir die meisie, "Wees jy ons suster en bly hier by ons, maar onthou, moet nooit die deur vir iemand oopmaak nie." Die volgende morgen vertrek hulle weer soos hulle gekom het. Hulle was skaars weg, of daar is 'n klop aan die deur, maar die meisie maak nie oop nie. Dit is mooi al die tyd 'n ou heks. Sy sê vir die meisie, "Ek sien jy wil nie die deur oopmaak nie, maar steek gerus maar net jou vinger uit." Die meisie steek haar vinger deur 'n gaatjie in die houtdeur. Die heks sit 'n ring aan haar vinger. Dit was mooi al die tyd 'n towering en die meisie val mors dood neer. Toe die diewe die aand terugkom en sien dat die meisie dood is, is hulle baie hartseer. Hulle sit al die parels en die diamante wat hulle besit, saam met die meisie in 'n kis en bring haar tot bo op die berg.
Net toe hulle weg is, kom daar een prins voorbij wat bezig is om te jag. Hij sien die kus en maak dit oop. Toe hy die mooi meisie sien wat dood is, voel hy baie hartseer. Maar hy haal die parels en die diamante uit die kus. Saam met die juwele haal hy ook die ring af wat die heks aan die meisie se vinger gesit het. En daar word die meisie weer levendig. Omdat die prins baie van die meisie gehou het, het hy haar toe na die paleis gebring. Daar het hy met haar getrou. Die stiefmoeder het die hele story gehoor en hoop toe dat haar dogter ook een prins sou kry met wie sy sou kon trou. Sy gee haar dogter ook een stukkie koek en laat haar alleen in die bos bly. Die meisie hardloop ook achter haar stukkie koek aan en kom by die ou watermeel. Maar, toe sy die haan, die hond en die kat sien, is sy baie kwaad en slaan hulle. Toe dit nag word en die wilde diere begin aankom, doen die drie niks om die wilde diere te laat dink dat dit is môre nie. Toe verskeur die leeus en die tiere wat in die meel kom slaap het, die slegte moeder, sy slegte dogter.